Awesome stuff, is lekker om saam met jou te kuier vanaand en weer eens lekker om saam te kom as 'n familie, as 'n kerk en altyd ons sê die doel van die kerk is om die teenwoordigheid van God bekend te maak in ons gemeenskap. Die kerk dien as 'n profetiese stem, 'n prophetic voice vir ons gemeenskap. En as dit nie is vir hierdie byeenkomste nie, as dit nie is vir ons wat op 'n Sondag aand bymekaar kom nie, waar gaan die gemeente, waar gaan die gemeenskap sy hoop vandaan kry? Waar gaan die gemeenskap God se woord vandaan kry? En dit is hoekom ons altyd sê, kerk is nie net 'n gedeelte van my lewe nie, maar as die fondasie waarop ons hierdie gemeenskap bou, waarop ons families bou, besighede bou, skole bou, alles in ons gemeenskap word gebou op kerk. En ons skop vanaand af, begin launch ons hierdie nuwe campaign van ons genoem Love Revolution. Nou as mens hoor liefde in 'n kerk, dan sluit jy so klein bietjie af, want jy het nou hoeveel keer gehoor van liefde binne in 'n kerk, maar ek dink ons persepsie en ons konsep van liefde is so klein bietjie warped, is so klein bietjie, wil amper sê afgewater. Want liefde in homself is 'n powerful force. Is iets wat totaal en al nie terugstaan nie, wat oorneem, wat shape, wat mold, wat jou elevate. Liefde is nie ietsie wat jou blaas en net warm vryf wanneer dit moeilik gaan met jou nie. Of net 'n romanse tussen 'n man en 'n vrou nie. Liefde is powerful. Liefde is die ding wat die vyand oorwin het. En ons wêreld het liefde nodig en het die manifestasie van liefde nodig om te kan doen wat die Here wil hê ons moet doen op hierdie aarde. Nou Doks en hy gaan deur verskillende seisoene soos vir die Here met ons journey. En ons is huidigelik in die middel van 'n 3 jaar seisoen wat ons noem 'n seisoen van exhibiting his glory, om sy heerlikheid tentoon te stel vir die wêreld om dit te sien van buite af. Ons het laas jaar stilgestaan by 'n faith that reaches the lost. Geloof wat mense se harte gryp waar hulle tot bekering kom. En dit is op baie boom gaan skryf name wat ons deur vertrou van mense wat hom moet aanbid. Dan ontmoet jy die Here. Nou gaan jy deur 'n nuwe fase. Ons noem dit 'n groeiende disippelskap fase. En nou is die ding wat jou kom shape, hierdie woord wat ons noem liefde. En liefde gee vir ons definisie aan wie ons is, wat ons purpose is, aan die purpose en die definisie van ons gemeenskap en waartoe ons op pad is. En volgende jaar gaan ons in 'n seisoen in van hoop. En hoop het te doen met die sisteme van ons gemeenskap. Die skole, die polisie, die besighede, die regering. Al hierdie dinge het te doen met hoop en ons bou op na daartoe. Ons is hierdie jaar besig met hierdie ding wat ons noem die Love Revolution. En die uitkoms van hierdie campaign is to love our city, our society and people back to life. En ons gaan 'n bietjie kuier oor hoe lyk die liefde, hoe werk dit prakties. En hierdie campaign gaan ook 'n baie praktiese reeks wees. 40 dae, 6 weke, wat ons jou commitment vra. Wat ons vra dat jy full hands on deck sal wees, sodat jy nie gaan uitmis op die volgende 40 dae nie. Nou hier sou dit prakties gaan lyk. Op 'n Sondag aand soos nou, dan gaan jy 'n weeklikse boodskap kry, 'n Sunday weekly message. Dan gaan ons groepe bymekaar kom in die week, waar jy dan 'n discussion gaan hê, 'n groepsgesprek gaan hê, waar verdere gesprekke gaan gebeur, verdere bediening gaan gebeur en verdere ontwikkeling gaan gebeur. Nou as jy klaar in 'n selgroep is, dan moet asseblief nie nou weer jou naam opskryf nie. As jy nie in 'n klein groep is nie, wil ons jou vra dat jy sal deel vorm vir hierdie 40 dae, deel vorm van 'n klein groep. Dis nodig.
Jesus het sy mense bymekaar gekry en hulle het in 'n groot groep bymekaar gekom en dan het hy ook vir hulle gesê, ek wil hê julle moet in die huise bymekaar kom, want daar moet julle vir mekaar bid, daar moet julle hande oplê vir mekaar, daar moet julle mekaar bemoedig, mekaar opbou, daar moet julle mekaar dissiplineer. En binne in hierdie houstgroepe gaan ons vir die volgende 40 dae bymekaar kom en jy kan een van twee dinge doen. Jy kan either 'n host wees waar jy die groep fasiliteer en nee, jy hoef niks aan te bied nie. Jy hoef net 'n video te speel, die ketel te kook en goed in te gooi, Milo, tee, koffie, wat ook al jy het by jou huis. Dis al wat jy hoef te doen. Ons het net 'n spasie nodig waar mense bymekaar kan kom en dit is natuurlik by ons huise. Aan die ander kant kan jy deel vorm van 'n groep. Nou jy kan die QR-code scan op die skerm. Jy sal sien ons het hierdie posters ook op oralste in die auditorium, so jy kan ook net daai Linktree link gaan scan, jou inligting daarop gaan vul. En dan ook gaan ons klipborde deurstuur vanaand terwyl ons besig is om te preek en jy kan net jou inligting op hierdie klipbord gaan neerskryf en dan kan jy asseblief deel vorm van 'n klein groep. Dan gaan ons ook daily devotionals hê, so elke dag gaan jy 'n dagstukkie ontvang, so wat ons jou motiveer met 'n skrifvers, selfstudie, so jy kan in die oggend die dagstukkie ontvang in jou kar, as jy aankom by die werk, waar ook al dit mag wees, kan jy vir 'n paar oomblikke tyd stil staan by die Here, of met 'n werkskollega die dagstukkie share, en dan aan die einde van die reeks, gaan ons dan iets prakties doen. Elke hostgroep gaan iets prakties moet gaan doen vir die gemeenskap. Op 'n praktiese manier kry hoe om liefde uit te leef, but that's up to you and your group. Julle gaan daai ding saam besluit. Dankie dat jy ingekoop is, dankie dat jy deel is van hierdie kampanje. Ons sien so baie uit vir die volgende 40 dae van The Love Revolution. Nou, die vraag obviously vanaand is, what is a love revolution? Nou, die woord revolusie kan party mense so 'n klein bietjie opsom as 'n baie aggressiewe woord. Ons konnektasie met 'n revolusie is baie keer as daar 'n groep mense in 'n straat gaan en hulle hou 'n optog vir iets wat hulle wil opstaan vir. Daar gebeur injustice binne in die gemeenskap, in 'n stad, in 'n land, en dinge moet verander, daar moet 'n revolusie moet gebeur, met ander woorde, die manier van lewe moet totaal en al verander. The way of life, we want it to change completely. Nou, die woord revolusie beteken a sudden, a radical or complete change. Dis is wanneer 'n tienerseun of 'n dogter binne 'n verhouding ingaan. As ewe skielik is hulle net heeltemal 'n nuwe mens. Completely revolutionêr, hulle weet hoe geld werk, hulle weet hoe liefde werk, hulle weet hoe om 'n huis te hardloop, hulle weet alles. Hulle het hulle lisensie sommer al gekry, hulle kan alkohol gebruik, al hierdie staf is net, en jy dink, kom jy self agter, waar kom hierdie goed vandaan? En dis wat 'n seun en 'n dogter aan mekaar doen as dit kom by tieners, maar hulle verander radikaal. It's a new way of life. Dis soos toe ek en my vrou trou, toe moes sy intrek by my, haar lewe het verander. Radikaal. Toe kom sy eers agter hoe lekker lewe is. 'n Nuwe manier van lewe. Hy sê, kon nie gedink dat lewe so lekker kon wees om saam my in te trek nie. Ja? In die aande kon ons lekker cuddle en mekaar se ruggies kielie en saam kos maak en saam hondjies gaan stap en allerhande sulke dinge en toe gaan haar oop. It's amazing. Die moeilike ding wanneer dit kom by ons as kinders van God is vir die wêreld lyk die kerk baie afgewater. Oh, shame. Sukkel altyd so, kinders van die Here suig altyd in die agterspeen. Sukkel altyd daar en jy weet is weet nie, die wêreld kyk na die kerk, kyk na ons en dink, hey man, hoekom wil ons enigstens julle God doen? Julle is altyd morbied, julle sukkel altyd, julle is altyd depressief, julle is altyd so, julle is altyd die, hoekom sal ek enigstens dit wil doen? Want dit lyk vir my, dat wat die wêreld vir my kan aanbied, is ver meer aantreklik as dit wat die kerk vir my kan gee. En ons het gegaan en ons het die woord liefde, totaal en al, gaan afwater. Ek wil vanaand noem, dat wanneer die koninkryk van God
'n plek infiltreer, it does it with a massive force. Die koninkryk van God is nie geïntimideer nie. Staan nie terug nie. Hou nie terug nie. Negotiate nie met die duiwel nie. Amen. Die koninkryk van God negotiate nie met die wêreld nie. Negotiate nie met standaarde nie. It's the way of the kingdom or no other way. Want die koninkryk van God is die enigste koninkryk wat vir ewig gaan hou, en die koninkryk van God is die enigste koninkryk wat eternal is en wat jou lewe kan transformeer totaal en al. Enige iets anders as dit is nie van God af nie. Enige iets anders as die koninkryk van God is geïnstitute deur die vyand. En Jesus kom en hy kom ontwrig alles van wat die vyand kom installeer het. Nommer 1, sonde het hy ingebring om God en mens te kom distansieer van mekaar. Die vlees en die sisteme op aarde was totaal en al korrup. Mense se denkwyse was so ongoddelik dat hulle gedink het dat hulle het nie God nodig nie. En ons noem hier die woord self-righteousness. Hulle het gedink hulle kan hulle self red. En so was daar sisteme in plek ingestel. En Jesus kom en hy ontwrig net alles oralste waar hy gaan. Hy breek mense se breine, die manier hoe hy leef, die manier hoe hy lewe uitleef, maak vir mense net nie sin nie. It just does not fit with our way of life. Hy het nie volgens die sisteme geleef nie. Hy het nie geleef volgens hoe die fariseërs, die sadiseërs, die hooggeleerdes wou gehad het, dat die Jode of die Christene dit sou gesien het nie. En Jesus kom en hy lyk heeltemal anderste. Hy het nie probeer dat mense van hom moet hou nie. As sy liefde jou offended, het hy nie ewe skielik sy manier van lewe en sy spraak verander, sodat hy jou nie moet offend nie. Want hy weet, dit wat ek nou vir jou sê, die waarheid wat ek vir jou bring, die koninkryk wat ek nou vir jou bring, gaan jou lewe verander en jy het dit nodig. Een van ons twee gaan submit. En is definitief nie die koninkryk van God nie. Een van ons twee gaan moet terugstaan. En is definitief nie Jesus nie. Jesus buig onder geen ander naam as sy eie naam nie. Inteendeel, sy naam is die naam bo alle name. Hoekom sal hy onder 'n regeringsstelsel, onder een of ander persoon nou gaan buig en kniel en sê, okay, nee, wag, ekskuus, ek wil net nie die gemeenskap offend nie, ek wil net nie die mense se manier van lewe, hulle gemaklike manier van lewe nou ontwrig nie. Hy kom en hy radikaal gooi die appelkar om. Hy challenge die sisteme, mense se belief systems, hulle manier van lewe, het hy alles kom ontwrig. Die liefde van Jesus het ons met God kom unify. Dit het man en vrou weer by mekaar gebring. Dit het ouers en kinders weer by mekaar gebring. Dit het gemaak dat die buurman weer die ander buurman lief het. Hy het gemaak dat verskillende rasse, etniese groepe, die Samaritane en die Jode, wit en swart, die Afrikaner en die Zulu, weer kon eye to eye sien met mekaar. En hy kom stel hierdie nuwe manier van liefde en dit krap mense se ratte. Want hoe moet ek met hierdie ou aan tafel sit wat radikaal anders is as ek? Hierdie ou is nie in dieselfde klas as ek nie. Hierdie ou is hy's 'n straatou, hy's sleg man, ek weet nie, ons is nie op dieselfde level nie. Ons is van die opinie en van die waarheid dat God se liefde Suid-Afrika bymekaar sal bring. Dink gou aan Suid-Afrika, 11 verskillende tale. Waar in die wêreld kry jy so 'n land? Kan jy gou dink die kompleksiteit van 11 verskillende tale, 11 verskillende kulture, wat om een tafel moet sit? Hoe doen 'n mens dit?
Hoe kry ons Suid-Afrika op 'n plek waar ons weer die land kan wees wat God wil hê ons moet wees, waar ons ekonomies sterk is, ons gemeenskappe sterk, ons regering is sterk, ons skole, ons hospitale, ons polisies, alles is sterk. Wat sal die common language, die common taal om die tafel wees? Wel, dit gaan nie hulle manier, ons manier, die Afrikaner manier, die Zulu manier, die Xhosa manier, die kleerling manier wees nie. It's gonna be the kingdom way. It's gonna be his way of life. En so, hierdie liefde, wat ons glo revolusionêr is, gaan ons land bymekaar kry. Nou liefde, ek wil dit probeer reg verwoord. Liefde kom baie keer ons voel met verdienste. Ek sal my mede-Afrikaner, my mede-Suid-Afrikaner, my broer, my suster in ons land lief hê, my vriende, wie ook al, die mense wat hier om my sit, lief hê, as hulle voldoen aan sekere standaarde. Ons kan al vrede maak, it's not gonna happen. Ons verwag nie dat al 11 verskillende kulture in Suid-Afrika moet word soos een kultuur nie. Ons kan mekaar se verskille embrace en nog steeds mekaar lief hê dieselfde tyd. Kan dit wees dat 'n Afrikaner man kan Zulu praat? En 'n Zulu man groet in Zulu, 'n Xhosa man groet in Xhosa. Ek sê nie hy moet nou hulle leefstyl aanneem nie. Kan jy hom ten minste groet in sy taal? Sê ek sien jou. Nie op grond van die vel van jou kleer nie. Nie op grond van jou bankbesonderhede nie. Nie op grond van dit wat jy gedoen het nie. Maar ek sien jou in gees. En in gees lyk ek en jy soos mekaar. Christ-like. Born out of the same spirit. Geen om wat se ras jy is, wat se taal jy praat nie, ons almal word wedergebore uit dieselfde Heilige Gees uit. Amen. En dit krap ons ratte, dit maak nie vir ons sin nie. Kyk na hulle, kyk hoe doen hulle. Yes, kan hulle net lewe reg. Kyk net, yes, hulle moet net bykom. Ek besef dit is moeilik. Besef, elke dag moet jy weer jou gedagtes gaan rewire. Here, help my, kom shape die manier hoe ek dink, dat ek sal lief hê. En nou Jesus se konteks was nou presies die. Verskillende rassegroepe wat mekaar beoordeel het. Die Jode en die nie-Jode nie, die Samaritane, en hulle het mekaar gehaat. Die Jode het die wet gehaat en die Gentiles het nie die wet gehaat nie. Nou het die Jode gedink hulle is beter as al die ander mense. En gedink dat julle almal kan net hierdie God beleef mits julle voldoen aan die wet. Dan kan julle dalk op ons vlak kom. Maar ons gaan dit onmoontlik maak vir julle, want ons gaan julle die heeltyd in julle gesigte die wet teruggooi en sê, sorry, julle maak dit nie. Sorry, julle maak dit nie. En eintlik wat hulle doen is hulle maak dit onmoontlik. Hierdie Jode wat dink hulle is so heilig, maak dit onmoontlik vir die ander volke, vir die ander groepe of rasse of wat ook al jy dit wil noem, maak hulle dit onmoontlik om by hierdie God uit te kom. Want hulle probeer die wet teruggooi in mense se gesigte in. Nou, Romeine 3 vers 19 praat van hoekom die wet daar was, die law. Obviously, the law implies to those to whom it was given. For its purpose is to keep people from having excuses. And to show that the entire world is guilty before God. For no one can ever be made right with God by doing what the law commands. The law simply shows us how sinful we are.
Romeine 4 vers 15. For the law always brings punishment on those who try to obey it. The only way to avoid breaking the law is to have no law to break at all. Nou kom hierdie ouens, en hulle dink hulle is so wys. Hulle dink hulle vervul die wet. Hulle dink hulle is die enigste, hulle is die uitverkorenes om te voldoen aan hierdie liefde van God. En al wat hulle doen is, hulle oordeel slegs. Dis al wat hulle doen. En ons doen dieselfde. So Jesus het nie gekom met sy liefde om vir almal te vertel, ek is beter as julle. Julle voldoen nie aan die standaard nie. Hoekom was die wet gegee? Die wet was gegee omdat mense gedink het, hulle is self-righteous. Met ander woorde, hulle het gedink, hulle kan hulle self heilig maak. Hulle het gedink, hulle het nie God nodig nie. En toe gee God die wet en sê, okay, maar goed, as julle dan so heilig is, voldoen dan aan die wet. En natuurlik kon hulle dit nie doen nie. En toe hulle die wet kry, toe kom hulle eers agter hoe ver hulle van God af is, hoe sondig hulle eintlik is. En nou 'n manier hoe die vyand die hele tyd jou kan wegkry van die liefde van God, is om die wet of alles wat jy verkeerd doen, die hele tyd in jou gesig terug te gooi. En dis nie wat Jesus wou gehad het nie. Hy wou nie gehad het dat ons moes by die perfekte lewe probeer leef en hom impress nie. Sy nommer 1 begeerte is om tussen ons te kom woon, in ons te kom wandel, dat ons saam met hom op hierdie aarde kan heers. En nou kom Jesus in vlees, en hy begin heeltemal iets anders te wys as die wet. Hy vervul die wet in homself, punt nommer 1, en punt nommer 2, begin hy liefde te wys op 'n manier wat dit nog nooit gewys was nie. Want dis wat liefde, die wet kom doen het. Law exposes sin, and love exposes identity. Jesus het nie gekom om jou bewus te maak van al jou sonde nie. Dis wat die fariseërs heeltyd gedoen het. Duiwel werk deur hulle. En met almal met wie Jesus te doen het, kom sê hy nie vir hulle wat hulle moet doen nie, hy kom wys hulle wie hulle is. That is what love does. Love does not expose your weaknesses. Love exposes your strength. So in die ou wat jy nie van hou nie, in die ou wat jy nie lief het nie, en jou medebroer in Suid-Afrika, vra 'n bietjie die Here om jou te wys wie daai ou regtig is, wie daai vrou regtig is. En dan het daai persoon lief op grond van wie God sê hulle is, nie op grond van wat hulle doen nie. Jesus brought race together. Ons sien dit waar hy met die ouens praat oor the parable of the good Samaritan. Waar hy sê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hy praat natuurlik met die hooggeleerdes. Hy sê vir hulle moet daai Samaritane lief hê soos wat jy jouself liefhet. Hulle breins breek, hulle kan dit nie verstaan nie. Ewe skielik kuier hy saam met die unholy mense. Saggeus, 'n tollenaar, hy het gesteel by mense. Jesus gaan en hy gaan eet saam met daai ou. Breek hulle breins. Here, ek verstaan nie. Jy's hierdie Joodse rabbi en jy gaan sit saam hierdie ou. Wat op die aarde gaan aan hierso?
Ons weet nie waar die gesprek was tussen Jesus en Saggeus nie, maar toe hy uit daai deur uitstap, toe betaal hy al die geld terug en nog meer. Iets het daar gebeur, daar was 'n revolusie wat in Saggeus se hart gebeur het, die oomblik toe Jesus met hom te doen kry. Jesus kom op 'n plek en hy sê, ek vergewe jou sondes. Kan jy dink hoe krap daai Fariseëse ratte oor hierdie ou wat sê jou sondes is vergewe? Hulle betrap die vrou met oorspel. Hulle gooi met klippe. Die wet moet nagekom word. Kom. Self-righteousness, hulle dink hulle is so perfek. God se liefde kan nie deur so 'n persoon vloei nie. En hy sê, goed, jy wat sonder sonde is, jy wat so perfek is, gooi die eerste klip. Doen dit. Niemand van hulle kon dit doen nie. En weer eens kom hy met sy liefde en hy krap hulle ratte, want hierdie vrou moes gestenig geword het. Jesus was die enigste een wat kon die klip gooi en hy het nie. En hy het gekies om haar identiteit, haar posisie in hom aan te spreek, in plaas van om haar sonde aan te spreek. Want doxen hy glo nie in behavior modification nie. Jou behavior, jou gedrag kom van die manier hoe jy jouself sien. En hier kom Jesus en hy begin mense radikaal te genees. En hy doen dit nogals op die Sabbatdag ook. Kan ek julle gou spyt, laat ek gou iemand gesond maak op die Sabbatdag. Sien hoe krap julle ratte nou. Ja, julle dink julle weet wie God is. Kom ek wys julle gou. En hier kom hy. Matteus 23, vers 1. Then Jesus said to the crowds and his disciples. Matteus 12, van verskoning. Matteus 12, vers 9. Jesus went over to the synagogue, where he noted a man with a deformed hand. The Pharisees asked Jesus, does the law permit a person to work by healing on the Sabbath? They were hoping he would say yes, so they could bring charges against him. Vers 11. Then he answered, if you had a sheep that fell into the well on Sabbath, wouldn't you work to pull it out? Of course you would. And how much more valuable is a person than a sheep? Yes, the law permits a person to do good on the Sabbath. Hulle het gedink om iemand gesond te maak is werke. Om iemand gesond te maak is nie moeite nie, dis 'n seëning. Amen. Dit kos my niks om iemand gesond te maak nie. Ek sweet niks vir daai genesing nie. As jou skaap vasgevang word daar in die kloof, gaan jy hom nie gaan uithaal nie, of gaan jy maar los? Nee, hulle gaan hom uithaal. Kom, brood. Dink gou vir jouself. Kan jy sien hoe die wet hulle blind gemaak het teen liefde? Laat hulle iemand sal suffer in plaas van om hom op te help, want die wet sê ons mag nie sweet op die Sabbatdag nie. Daai ophelp moenie sweet wees nie, dit moet 'n eer en 'n voorreg wees. Vers 13. Then he said to the man, hold your hand. So the man held his hand, and it was restored just like the other one. Then the Pharisees called a meeting to plot how they would kill Jesus. Matteus 23, vers 1. Hoor gou, hoe spreek Jesus hierdie mense aan, wat holier than thou is, wat nie wil meng met die snaakse mense nie, wat nie wil meng met dies wat nie soos hulle is nie. Then Jesus said to the crowds and his disciples, these teachers of the religious law and the Pharisees are the official interpreters of the law of Moses. So practice and obey whatever they tell you, but don't follow their example. Eina.
Imagine gou die Here sê, nee, hoor wat hy sê, maar moenie doen wat hy doen nie. Ish. For they don't practice what they teach. They crush people with unbearable religious demands and they never lift a finger to ease the burden. Vers 11 tot 13. Hoekom krap hy vir julle ratte? Julle dink julle is great. Maar nou sê hy, the greatest among you must be a servant. If you truly want to love people, you don't do it from the top downwards. You do it from the bottom up. Amen? You push people up. Jy stoot hulle op. En jy serve hulle in hulle volgende plek van hulle lewe in. En jy leer om te celebrate wanneer jou kompetisie en jou besigheid beter doen as jy, dan sê jy, Here, bless hulle. Amen? If you want to be great, you must learn to serve. As iemand beter doen as jy, dan kom maar nie jaloesie in jou hart op nie, jy celebrate hulle. But those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. What sorrow awaits you teachers of religious law and you Pharisees, hypocrites, for you shut the door of the kingdom of heaven in people's faces. Julle maak dit onmoontlik vir mense om liefde te beleef. My liefde te beleef. Julle dink julle is beter. Die woord hypocrite in Griek beteken actor. Nie vir ons het dit geweet het nie. Hulle is almal akteurs, twee gesig. Matteus 23 vers 5 sê vir hulle, everything you do is for show. I know of amen, ek weet nie. Ek wil vra die band, sal julle my asseblief join op stage. Ek probeer hierdie reeks vanaand bietjie afskop. Deur net hoe ons kyk na ander mense, bietjie te challenge. Ons kan nooit op 'n plek kom waar ek dink ek is beter as jou langs my nie. Hoe het jy gekom waar jy is? Net sy genade. Jy kan sê ek het hard gewerk. Ja, sure, jy het hard gewerk. Maar God het suurstof en asem in jou ingeblaas. Hy het vir jou die kapasiteit gegee om hard te kan werk. Suid-Afrika is 'n challenge. Ons weet dit. Maar onthou net, freely we have received. Therefore, we freely give. Jy het God se liefde verniet ontvang. Sy genade wat jou gered het, verniet ontvang. Daarom is die vereiste ook dat jy dit verniet sal gee. Wat ook al dit is vir die Here op jou hart druk. Matteus 10 vers 40. Powerful skrifvers. Jesus sê, anyone who receives you, receives me. Neem 'n foto, screenshot, Instagram, Facebook, post hierdie ding. Wie ook al jou ontvang hom, want hy is in jou. En het jy die geleentheid om Jesus uit te straal, uit te beeld, en iemand kan Jesus ontmoet in jou en deur jou. Dink gou aan hierdie skrifvers. As jy iemand se hand skud hulle die Here se hand. Ek sê dit nie, hy sê dit. Anyone who receives you, receives me. As jy vir iemand geld gee, is dit Jesus wat daai geld extend na hulle toe.
Iemand ontdek Jesus se liefde deur jou lewe. Dis massive. En nou 'n paar hoofstukke verder, Matteus 25. Jesus sê, "For I was hungry and you fed me. I was thirsty and you gave me a drink. I was a stranger and you invited me into your home. I was naked and you gave me clothing. I was sick and you cared for me. I was in prison and you visited me." Then these righteous ones will reply, "Lord, when did we ever see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to eat? Or a stranger and show you hospitality, or naked and give you clothing? When did we ever see you sick or in prison and visit you?" And the king will say, "I tell you the truth. When you did it to one of the least of these, my brothers and sisters, you were doing it to me." Wat ook al ons aan mense doen, doen ons aan hom. And if you really want to love God, you must love people. My bewys vir my liefde van God is die volgende: my liefde vir mense. Ek kan nie sê ek het God lief en ek haat mense en ek hou nie van mense. If I love people, that means I love God. If I serve people, I serve God. Hoe serve ek God? Deur vir hom te sê, Here, kyk, ek serve jou. Ek waai vir hom 'n blaar en ek dra vir hom 'n drankie aan. That's not how you serve God. You serve God by serving people. And we have this responsibility and this privilege to love people back to life, to love our city back to life, to be an extension of Christ's love to the world out there. Amen. Hulle uit nou wil jy saam met my staan. Dan gaan ons respond tot hierdie call en hierdie song sing van God se goedheid. Julle kan die laaste slide vir my opsit asseblief. Ons gaan die laaste een op. Jy sê dalk, jy speer, waar begin ek? Well, you start where you are. Waar werk jy? Waar swat jy? Waar gaan jy skool? Begin daar. Use what you have. Jy R2 in jou hand, R10 in jou hand, R100 in jou hand. Maak jy saakie. Do what you can. Al kan jy nie 100 mense voer nie, voer die mense die een persoon. But we have responsibility. Kom ons sing hierdie song saam van God se goedheid. En mag dit jou hart aangryp. En dan gaan ek vir ons afsluit met gebed na die sang. Thanks aan die band.